Hallo maats. Welkom terug by Bef se Bybelstories. Vandag hoor ons 'n sagte storie uit die boek Genesis, genaamd Josef gaan na sy broers. Josef het saam met sy pa Jakob gewoon. Eendag het Jakob vir Josef gevra om sy broers te gaan soek wat ver weg was en na die skape omgesien het. Josef het mooi geluister na sy pa. Hy was gereed om te help en om te doen wat van hom gevra is. So het Josef op 'n lang reis vertrek. Hy het deur oop velde geloop en oor stil lande terwyl hy God vertrou het om hom te lei. Toe Josef by die plek kom waar sy broers was, was hulle nie meer daar nie. Maar Josef het nie moed verloor nie. 'n Vriendelike man het Josef raak gesien en vir hom gewys waarheen hy volgende moes gaan. Josef het aangegaan, sy beste probeer doen en God vertrou om hom te lei. Hierdie storie herinner ons dat God by ons is, selfs wanneer ons nie weet wat volgende gaan gebeur nie. Wanneer ons luister, gehoorsaam is en een tree op 'n slag gee, stap God saam met ons. Dankie dat jy geluister het na Bef se Bybelstories. Onthou, God is by jou waar ook al jy gaan. Amen. Dankie dat julle saam gekyk het. Onthou, like en subscribe. Sien julle weer.